Goeiedag, my naam is Fanie Eysel, ek is verbonde aan die tegniese afdeling by Lima Grain. Ek is Anita Janeke, produkontwikkeling vir Lima Grain op sonneblom. Anita, eerstens baie dankie vir julle moeite wat julle doen met hierdie produkontwikkelingsspan wat julle het op ons sonneblom. Hoe lank doen julle nou al sonneblomnavorsing? Wel, ek in persoon al per 15 jaar. As ons nou praat oor die laaste 3 jaar, hoeveel cultivars het jy al geëvalueer in hierdie tipe proewe? Oor die algemeen omtrent 8 of 9 per jaar, maar dit hang maar af van die opbrengste en die eienskappe van die plante voor dit bemark word. Die afgelope jaar seker maar 4. Wat ek nou kan aflei is, julle selekteer heel eerstens vir opbrengs en dan die plantfisiologie, of hy nou inpas in ons agronomiese gedeelte van die plant. Hy moet goed kan staan, hy moet lekker sterk wees teen blaarsiektes, maar op die einde van die dag is dit die stroper wat evalueer vir ons. Dis reg. Ons sit nou hierso met 2 splinternuwe konvensionele sonneblomme. Jy kan vanaf vir ons vertel van hierdie enetjie. LG 50745 is ons kortste groeier. Hy's ook een van die kortste groeiers in die mark nou, vir die doel om 'n vinnige aanplanting te wees, het sy aan die begin van 'n seisoen of aan die einde van 'n seisoen. Hier staan ons by ons volgende konvensionele kultivar, 50746, wat 'n bietjie langer groeier is as sy boetie langsaan, vir die rede om 'n behoorlike mark te hê en 'n hoër opbrengs te hê. Ons staan by Gandalf CLP, ons Clearfield Plus kultivar, wat geselekteer is op sy stabiliteit, sterk plant. Hy's 10 dae vinniger as die ander kommersiële kultivars. Sy kop is tydvormig, wat swaar pitte 'n goeie opbrengs moet verseker. Goeiemôre, ek is Lambert Blom. Ek is landboukundige by Lima Grain. Gideon van der Walt, ek is hier op die noordelike Springbokvlakte. Wat hou jy van Lima Grain se sonneblom? Ek moet sê wat ek van Lima Grain se sonneblomproewe meestal hou is die verskeidenheid in cultivars wat ons elke jaar kan toets en probeer hierso, en ook dit is nou wat inkom by die verskillende groeilengtes, verskillende weerstand teen siektes. Ek dink dis ietsie wat 'n groot rol vir ons speel, want ons weet nie wat die seisoen en die jaar vir ons inhou nie. So ons moet alles van ons kant af doen om risiko te verminder en soveel as moontlik aftaal. Gideon, as jy 'n cultivar kies, wat se eienskappe kyk jy voor? Ja, wel, die eerste is waarna ons baie kyk is ook nou as die sonneblom groot is, soos jy hierso kan sien die koppe wat hang. Hierso is nou nog 'n mooi voorbeeld. Dit speel eintlik 'n baie belangrike rol veral vir die voëlskade. Ons is hier teen die Nyl. Dit is 'n groot uitdaging vir ons. Hy kop draai baie mooi, so jy beskerm 10% of wat dalk van jou oes net deur 'n eienskap soos hierdie in te kry. Wat bepaal by die groeiseisoenlengtes, weer eens as ek gesê het, ons weet nie wat die jaar vir ons inhou nie. Baie keer aan plant ons, dan reën dit vir 2-3 weke kan ons nie inkom nie, dan het ons dalk net minder as 'n maand oor om te plant, selfs op baie keer 'n week tot 2. Dan is dit wanneer ons die korttermyn groeier kan inkry wat vir ons 'n groot verskil maak op die ou ende. Ons staan nou hier in ons nuwe Clearfield sonneblom en Gideon, vertel ons bietjie van julle Clearfield. Hoeveel plant julle en sommer 'n bietjie oor julle stand ook hierso asseblief. Ja, ons plant Clearfield omtrent 60 tot 70% van al ons lande plant ons met die Clearfield, maar dis nie al wat ons plant nie, ons wissel dit ook af met ons konvensionele sonneblom. Ek dink dit is 'n goeie ding om die chemie te wissel op die onkruid, want op die ou ende bly dit ons grootste uitdaging. Maar as dit kom by die stand, as jy hierso kan sien, ons het omtrent 'n voet 30 tot 32 cm spasiering tussen die sonnebloms. Ons jaag nie te hoë stand na nie, ons kyk om 'n 31 tot 32.000 te plant hier op die turf. As ons 'n 29 tot 30.000 stand het, is ons baie tevrede. Dit is presies wat ons wil hê. Ons soek uniformheid oor ons koppe. As jy hierso kan sien, die grootste kop is nie altyd die swaarste kop of die een wat die meeste pitte kan gee nie. Dowwe pitte, al daai goeie speel op die ou ende 'n rol. So dit is maar waarna ons kyk. Nog 'n ding van die Lima Grain cultivars wat ons hierso het, waarvan ons baie hou, is die oliepersentasie wat ons hierso kry in die sonneblom. Ons kyk omtrent na gemiddeld na 45% oliepersentasie. Natuurlik, beter die jaar, beter die reënval, hoe hoër is dit ook, en dit het die laaste ruk 'n baie groot rol begin speel, ook in die prys van sonneblom en ook in jou oes. Hoe hoër dit is, hoe beter is dit ook. So, een ding van Lima Grain wat ons kan sê is, ons is baie tevrede met die oliepersentasie wat ons in die sonneblomme kry, en dit geld vir die Clearfield ook. Dit is reg deur die bank, so dit is 'n baie groot rol vir ons. Lambert, hierdie is waarvan ek net nou verwys het, die spasiering tussen die plante, wat ons nou die 29-30.000 stand najaag. Hierdie is die perfekte voorbeeld van wat ons eintlik in die lande wil hê. Dus jy kan sien, is die spasiering baie eenvormig, en as jy nou ook hierso bo gaan kyk na die sonneblom se hoogte, is alles op dieselfde vlak. Ja, dit maak nie net jou stroopproses makliker nie, maar dit beteken dit is reg deur die bank is dit dieselfde. Dit is ook wat ons wil hê, en dis wat Lima Grain se cultivars baie goed maak.